Goeiemôre almal en welkom by vandag se Skaak Les. Vandag gaan ons praat oor die inleiding tot skaak. So die spel van skaak was oorspronklik ontdek in die 1500s in die suidelike van Europa en dit is 'n baie interessante spel om te speel. Dit het sedertdien baie uitgebrei en dit is nou wêreldwyd bekend as 'n baie gewilde bordspelletjie om te speel. Dit is 'n baie interessante spel en 'n baie goeie skill om te hê. So dit is in baie sporte of in baie skole is dit offisieel 'n sport of 'n kultuuraktiwiteit. So ja, kom ons kyk sommer dadelik, begin sommer met wat aangaan op die skaakbord. Ek weet dit kan nogals intimiderend lyk as dit die eerste keer is wat jy 'n skaakbord sien. Maar sodra jy dit onder die knie het, dan kan dit 'n baie lekker spel wees om te speel en dan is dit eintlik heel eenvoudig. So ons gaan sommer begin met wat hier aangaan. Soos julle kan sien, is hier so ligte blokkies en donker blokkies. So daar's 64 blokkies op 'n skaakbord. Hierso kan julle ook sien is letters. Daar's A, B, C, D, E, F, G, H. So dit is 8 kolomme of lyne. So dis 8 kolomme A tot H en dan is daar ook 8 rye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So in totaal is daar 8 kolomme of lyne en dan is daar 8 rye en dit gee vir jou saam 64 blokkies in totaal. So die 64 blokkies is basies waar jy met die stukke kan beweeg. Soos julle kan sien ook is hier so wit stukke en hier swart stukke. Die spel van skaak word gespeel deur 2 spelers. So iemand sit aan hierdie kant van die bord of aan die tafel en dan iemand sit aan die ander kant en dan is dit die een speler teen sy opponent. Ons gaan nou kyk na wat die skaakstukke elkeen genoem word. So soos julle kan sien, ons het nou gepraat van die rye en die tweede ry. In hierdie tweede ry kan julle sien is hierso pionne. Hierdie stuk word 'n pion genoem. Soos julle kan sien is hier 8 van daai pionne. So aan hierdie kant is dit in die tweede ry aan wit se kant en dan aan swart se kant is dit in ry 7 is daar ook 8 pionne. Dan het ons aan die kante van die bord in die eerste ry het ons 2 kastele. Selfde ook aan die ander kant. Dit is net swart kastele. Net langs hulle aan die binnekant het ons 2 perdjies of ruiters. En dan binne hulle is dit 2 biskoppe. En dan binne die 2 biskoppe het ons die koning en dan het ons ook die koningin. Hierso kan julle ook sien, hierdie koningin, dit is 'n wit stuk en die koningin staan altyd op haar kleur. So die wit koningin staan op die ligte blokkie en aan die ander kant van die bord, hierso kan julle sien, die swart koningin staan op die donker blokkie of die swart blokkie. So dit is basies wat die stukke genoem word. En dit is die inleiding tot skaak.